Hoe lyk 'n tweede kans saam met die Here? Dis 'n doelgerigte genade. Dis 'n doelgerigte genade. Maar vriende, ek wil vir jou vanoggend kom sê, daardie genade wat ek en jy so vrylik ontvang, daardie tweede kans, is nie net vir my en vir jou nie. Dis nie net vir my en vir jou nie. Want ons mis partykeer hierdie as ons hierdie verse lees. Jonas se tweede kans, vriende, was nie net vir hom bedoel nie. God het hom kom herstel en deur hom die woord gebring aan Ninive. Hoekom? Hy het hom nie herstel sodat hy by die huis kan sit en terug kan sit en nou net kan relax nie. Jonas herstel vir een rede. Sy koers is belyn om Ninive te red. Dis waarvoor hy geroep is. En vriende, die woord van God doen vandag presies dieselfde met my en jou. Dis die hele boodskap. Hy red jou, hy stuur jou. Maar hy doen meer as dit. Hy kom herstel dit wat stikkend is binne in my en jou. Hy kom herstel dit van my en jou wat weghou van hom af. Wat maak dat ons vlug. En hy kom trek ons terug en hy kom belyn ons weer in sy roeping. So jy moet weet, vriende, die tweede kans wat jy gevang het is groter, of ontvang het, is groter as net jou redding. Dis groter as dit. So kyk om jou. Moenie net terugkyk nie, moenie net opkyk nie. Kyk om jou. Johan het verlede week genoem oor die 405,000 mense in ons area in sy preek wat net hier om ons is. 88,000 van daai mense is Afrikaans sprekende mense soos ek en jy. Net in die 4 metro's hier om ons. En ek sien nie 88,000 Afrikaanse mense in die kerk op 'n Sondag nie. So waar is my en jou Ninive? Ons Ninive lê dalk reg om ons in ons buurte, ons bure, mense wat saam met ons werk. Want dis wat die sensus sê. Die sensus sê in 2022 dat 85,3% van ons land sê hulle is Christene. Sien ons dit? Sien ons dit as ons om ons beweeg? Maar die Here kom sê vir ons in Matteus 9, hy sê toe hy die menigstes gesien, hy, die Here, hy het hulle innig jammer gekry, want hulle was moeg en hulpeloos soos skape wat nie 'n wagter het nie. Hy sê toe vir die disippels, die oes is groot, maar die arbeiders is min, daar staan dit teen die muur. Bid dan dat die Here aan die oes behoort om arbeiders uit te stuur vir sy oes. Kyk na die Here hier in daardie oomblik, vriende. Die Here het die menigstes gesien. Hy het hulle nie afgeskryf nie. Hy het hulle gesien, hy het hulle harte gesien en hy het hulle innig jammer gekry. En daarom wil ek jy moet vanoggend vir jouself vra, wat stel hierdie tweede kans vir my en jou voor? Kyk jy om jou? Is ek besig om my te kyk, oral waar ek elke dag kom, sien ek die hulpeloosheid, sien ek die moegheid wat daar buite is, en erken ek dit, of bly ek net stil? Jonah, vriende, het God se genade beleef toe hy daar in daardie vis se maag is. Hy het dit beleef, maar hy wou dit nie deel nie. Vriende, ek en jy is geroep om die Here se woord te verkondig. Ons is geroep om sy genade met die wêreld daar buite te deel. In Efesiërs 5 sê dit so mooi, hy sê, maak die beste gebruik van een geleentheid, van elke geleentheid. Maak die beste gebruik van elke geleentheid. Nou wat beteken dit? Wel, elke geleentheid om die Here Jesus te loof en prys, elke geleentheid om mense van sy woord te vertel, maar ook om God se wil te verstaan. En deur hierdie hele reeks probeer ons vir jou te laat wys is wat is God se wil? As ons na Jonah kyk, as ons na Ninive kyk, sy wil is om wat te doen? Om mense te red. Dis sy wil. Hy wil mense red. Vriende, gebruik die tweede kans wat jy gekry het. Gebruik die tweede kans wat die Here vir jou gegee het, want geen siel is onbereikbaar nie. En al is daar mense wat jou moeilik maak, al is daar mense wat jou God se naam laster, ydel gebruik die geleentheid. Dalk is dit jou buurman. Dalk is jou buurman wat niks met jou te doen wil hê, veral as jy oor die Here begin praat nie. Dalk jou kollega, dalk is dit 'n familielid wat nog nie die Here dien nie. Of dalk is dit 'n vriend wat aanhou met die dwaase dinge van die wêreld. En baie keer dan die woord van die God in jou gesig gooi. Die orkes, julle kan maar opkom. Maar ek wil vanoggend vir jou kom bemoedig om te sê, God wil jou gebruik. God kan jou gebruik. As hy vir Jonah kon gebruik het wat gevlug het, dan is dit vir jou moontlik. Jy is nie geroep om perfek te wees nie, vriende. Geen van ons is geroep om perfek te wees nie, maar ons is geroep om gewillig te wees. Ons is geroep
om ons voete op die vloer te sit, ons hande op die tafel te kan sê, Here, hier is ek, gebruik my hande, gebruik my voete, ek wil gaan praat, ek wil gaan verkondig, hoe groot en genadig U is. So wat moet jy nou doen, vriende? Dalk sit jy vandag hierso en dalk voel jy, Shuma, Kenneth, jy weet nie wat ek gedoen het nie. Dalk sit jy en jy sê, maar God kan my nie kom herstel nie. Of dalk voel jy het gevlug, dalk voel jy het soveel tyd gemors, jy het getalm, you lingered too long to wait to come to Christ. Of dalk voel jy vanoggend jou Nineve is onmoontlik, ek kan nie hier uitkom nie. Maar dan wil ek jou kom bemoedig deur Jona 1:3 vers 1 skies. Die woord van die Here het 'n tweede keer tot Jona gekom. Dieselfde persoon wat gevlug het, is geroep. Dieselfde Jona, dieselfde God, dieselfde roeping. Vriende, jy hoef nie perfek te wees dat die Here jou moet gebruik nie. Jy gaan dalk val en Spreuke sê dit so mooi. Al val die regverdige hoeveel keer, natuurlik is dit nie waar ons jou soek dat jy heeltyd moet val nie. Maar dis hoekom ons hier is as 'n geloofsgemeenskap om jou op te tel as jy dalk val. Maar hy staan weer op. Hy staan weer op. Dit is die kenmerk van iemand wat die Here se genade ken. Hy bly nie op die grond nie, hy staan op.